Oom Henny Venter. Ja. Van waar gehasie? Van Pretoria. Afrikaner. Ja. Ek het in Pretoria gebly vir 50 jaar. Jy's 'n volbloed Afrikaner. Dis hy. HNP. Of nee, dis nog nee. Ja, as ek kyk na jou ouderdom, is jy daar tussen die sappe en die natte rond. Ja. Ja, ek is nou 79. Baie geluk. Is pragtig. Ja, jy lyk spekvet en gesond. Ja, nee, kyk, ek het oorspronklik, ek het op Bloedriegard groot geword, ter verre noord. Ja. En daar skool gegaan. Ek is in 64 uit die skool uit. Toe begin ek werk op Carltonville by myn. Met die ambag begin. Ja. En ek het so 2 jaar daar gewerk, dis ek nee, dit werk nie vir my nie. Gaan ek terug huis toe. Dis my suster, sy bly toe in Pretoria, sy sê vir my kom vinnig hier na toe. Kry lift en kom deur. Sy sê vir my bel hierdie nommer. Bel hy nommer. Die ou sê vir my môre kry jy die bus op Kerkplein. Ek sê dan, hy sê is 'n Bedford bus. Dan kom jy uit Pelindaba toe. Die atoomenergie kom. Ja. Kom daar en daar was 4 ouetjies gewees. Ons was 4. Ek was die eerste ene wat hulle onderhoud mee gevoer het. Dus ek nou al 'n tweede jaar appie. Maar in elk geval en ek is deur en klaar en jongens en die ou sê hoor hier soos teetyd. En hy sê kom, gaan koop vir jou 'n koppie tee. Kafeteria toe. Terugkom, dis die hele spul daar, dis ek die job. Die job is myne. Op vakleerling loodgieter. En ek het daar gewerk 45 jaar. Ek het die ambag daar klaar gemaak en ek het daar op pensioen. 45 jaar. Ja. By die atoomenergie Pelindaba. Dis hy. Wat het jy gesien wat interessant was? Nee, nie veel nie. Nie veel nie. Jy was maar net die loodgieter. Ek is net die loodgieter. Ek het al die lekker gemaak. Die verstopte drains. Oom Henny, pragtig. Nou oké, hier sit jy met die masjien hier in Parys en Breestraat op hierdie heuglike dag. Waar kom dit vandaan? Iemand het vir my die ding gegee. Ja? Dit was nog splinternuut, dit was nog oorspronklik in sy boks. Ja. Ons het op die bus gery tussen Pretoria en Pelindaba, was 26 kilos. Wat ons gery het met 'n munisipale bus. Ja. Die verskillende busse en die ou sê vir my, hy sê jong, ek het 'n ding by die huis wat ek net nie speel hierdie ding. Ek sê nou bring hom. Hy sê nie bus, ek sê ja. Jy moet bring die ding daar in. Ek sê ag nee, dis maklik. Hy kyk my so maklik. Ek sê ja, vat hom, speel vir hom suikerbos. Hy sê nou hou hom by jou. En speel is voor werk toe terug in die bus. Ja. En het lekker goed gegaan. Die ou verdwyn, hy kom nie die dag nie werk toe, die dag moet daar was siek of verlof. Hy bly weg, elke dag is hy nie daar nie, elke dag is hy nie daar nie. Ek vra nou, waar is hy ou? Sy nee, hy is sak en pak oor see. Weg. Hy is weg. Ek het die ding, ek het hom nog al die jare. So ek sê hierdie ding sê ek het hom al 20 jaar, as dit nie langer is nie. Pragtig. Oom Henny, ja? Ek het op so een dingie hier geleer speel. Maar ons het hy was so verniel. Ons het hom hier langs toegeplak. Laat hy nie moet lek nie. Ja, laat hy moet wind lek nie. Dit is hy. En op die ding het ek geleer, en mondfluitjie geleer, en konsertina en trekklavier. So by mense gekom, sê hoor hier, ons het 'n traporgel, jy moet speel. Sê hulle sien lekker. Kom daar by hom, druk, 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 speel so een vinger. So met die tyd kom die bas by, gaan hy. Daar gaan hy. Jy's musikaal. Ja. Jy het die talent. Ek moet so hê, ja. Aangebore, oupa se talent. Ja, ja. Jy lees nie note nie. Nee, ek kan nie. Dit lyk amper sê ek dit. Dis 'n ander ou se gesegde. Ja. Hy sê dat net dit lyk vir hom so klein swartetjie se deur die draad kry. Oh, oom Henny. Ja. Hoor hierso nou, dis pragtig. Jy's hier in Parys. Ek het nou gehoor. Ja, ek is nou amper 10 jaar hier. 10 jaar in Parys. Lekker dorp. Lekker dorpie. Ek Ja. geniet die plek. Ja. Nee, jammer van water en krag, maar dit maak nie so saak. Ja, dit maak Ou nie raak nou saak nie. gewoon daar. Die gees is goed. Dis hy. En die Afrikaans. Ja. Ja. Kyk, ek het die boerorkes gehad. Ons het die hele klomp CD's gemaak. Wat was die orkes se naam? Magalies boerorkes. Ja, ek ken hom. Ja. Ja. Ek was 'n gitaarspeler. My tyd oom Henny, dis Hugo Radley, pragtig. Laurens van Zyl, Martin Dorfling en Quentin Morris. Ja. En, Ja, pragtig man. Grietjie en so, ja. Ja. Ons was heeltemal bond, uitgesprei oral. Nou. Ja, toe ons begin het ook in die orkes. Dan het julle hoe gemaak? Ja, die een ou is hier, hy bly hier in Kliprivier en die ander ou was in Rustenburg en ek was daai tyd in Pretoria en nog 2 ouens in Pretoria. Ons was 10 lede in die orkes. Dan sê hy mense nou wanneer oefen julle? So ons oefen daar soos optree. Ja. Elkeen weet wat om te doen. En presies, as hy ou gitaar vir konsertina op televisie wat speel hy. Ja. En ons was 'n paar keer af gewees, Kaka en Kato. Ons het oral gespeel. Julle het groot gespeel. Ja, ons het hier by Mimosa. Ag, ons het gereeld hier kom speel. Kan jy glo? Ja, dit was vreeslik 'n lekker plek om. Ja. Hier was altyd groot dans. Ja. Want hulle het in die saal gedans. Het hulle twee orkeste. Dan is een orkes in die saal en die ander een by die lapa by die rivier. Ja. Hulle speel so 'n halfuur, ry hulle om. As daai nou weer in die saal die een daaronder. As hulle klaar is, dan is daar weer twee ander orkeste. Heeltyd net gedans. Mense het gedans hoor. Ja. En by die TBK byeenkomste. Ja. Volop. En dis nou weg, né? Nee, hulle is nog steeds aan die gang. Maar nie so groot nie. Hulle is nog redelik aan die gang. Is het? Hulle het So, nou ja. Saterdag. Ja. Dis dit nou Saterdag. Dink so of iewerster in November maand. Ja. Het hulle die laaste op by my byeenkoms by Vanderbijl by die Iligwa Laerskool. Laerskool Iligwa. Ja, dan daar het hulle 'n groot TBK byeenkoms, 'n groot dans. Ek dink daar's 3 orkeste, 3 of 4 orkeste. Wat is die verskil tussen tradisionele boeremusiek en boeremusiek? Tradisionele boeremusiek is soos hier, ons het nie amplifier of niks nie. Jy gebruik geen amp nie. So die krag is die verskil, die elektrisiteit. Dis die verskil en dan het die ouens, soos ek altyd sê, hulle gebruik vir dingaan wat saam speel. Ja. Kyk, ek haat dromme soos pes. Hulle moenie 'n drom naby my bring nie. Ja. Ek het een aand kry ons 'n bietjie oefen. Ek kom daar staan 'n stel dromme. Ek sê die. Ek sê ja, ek sê waar's dingaan? Nee, hy sê nie. Ek sê nou vat sy dromme saam met hom. Ek soek nie daai goed nie. Ja, sê hy speel. Ek sê as jy daai ding speel, loop ek huis toe. Ek speel nie saam met daai gemors nie. Ernstig. En die ou sê maar dromme is 'n musiekinstrument. Ek sê waar kry jy dit? Hy sê ja, is. Ek sê ja. Speel bief my sari maar het ek hoor. Jy kan nie. En jy kan niks sê dan is dit nie 'n musiekinstrument. Jy sien. Is 'n ritme-instrument. Ja. Ek sê maar ek soek dit nie. Nie Jy saam kom met nie die naby my bring nie. Nie saam met die boeremusiek. Nee. Ja. Dis interessant oom Hennie. Is daar 'n mars? 'n Boeremusiek mars? Ja, wat is die? Ek kan nou net nie presies onthou wat sy naam nie. Dit was die militêr twee pas wat hulle genoem het. En dit was 'n lekker ding, hulle het gespeel op die konsertina. Dit was een ou wat hom kan speel. Was die leier van die ou dag boereorkes, Ja. Stefan van Zyl. Hy het hom gespeel. Toe hulle orkes begin het, het ek so 'n bietjie saam met hulle gespeel toe in die begin. Ja. Dit was die ou dag boereorkes. Stefan van Zyl, Dani Grey, Dani Labeskagni. Ja, dis bekende name daai, né? Ja. Oom Hennie, kan jy ons so twee note trek op daai mars? Kan jy hom doen? Nee, ek kan hom nie, Jy kan hom nie ek kan doen. hom glad nie. Nee, Ja. nee idee nie. Nee, idee nie. Maar jy kan 'n liefdesliedjie speel. Ja. Nou doen vir my enetjie vir my soos in 'n versoekie asseblief, 'n mooi liefdesliedjie vir my liewe vrou Rindie. Hier uit Breestraat uit in Parys. Dankie oom Hennie. Ja, nee, is. Dis 'n liedjie van Yuri Ferreira.